Prediker 9 vers 11 tot 18. Die wysheid is dikwels vir ander beter as vir die besitter. Weer het ek onder die son gesien dat die wedloop nie is vir die vinniges en die oorlog nie vir die helde nie, en ook die brood is nie vir die wyse of ook rykdom vir die slimmes of ook guns vir die verstandiges nie, want tyd en lotgeval tref hulle almal. Ja, die mens ken ook sy eie tyd nie, soos die visse wat gevang word in die gevaarlike net en soos die voëls wat gevang word in die vangnet, soos hulle word die mensekinders verstrik in die tyd van onheil as dit hulle skielik oorval. Ook het ek dit as wysheid gesien onder die son, en dit was groot in my oog. Daar was 'n klein stadjie en min manne daarin, en 'n groot koning het daarteen gekom, en dit omsingel en groot beleringswerke daarteen gebou. En daarin is 'n arm wyse man gevind, deur die stad deur sy wysheid gered, maar geen mens het aan daardie arm man gedink nie. Toe het ek gesê, wysheid is beter as heldekrag, maar die wysheid van die arme word verag, en na sy woorde word nie geluister nie. Woorde van wyse manne, wat rustig aangehoor word, is beter as die geskreeu van 'n heerser onder die dwaase. Wysheid is beter as oorlogswapens, maar een sondaar bederf baie goeie dinge.